Goeiedag julle. Mag dit met jou goed gaan en mag jy in vandagse sessie en in die Bybelgedeelte wat jy gaan lees in Kolossense 1 werkelijk besef wat het betekent dat Jesus die Here is. In die geloofsbelijdenis wat ons hierdie kwartaal doen, gaan dit oor Jesus Christus se vernedering en het gaan dan ook oor sy verhoging. Ons het laatst week gekyk hoe dat daar 5 stappe van vernedering was. En in ons geloofsbelijdenis wat ons sê, is daar ook 5 stappe van verhoging. Ek denk nie ons besef het as die woorde so oor ons mond vloei nie, of uit ons mond uitvloei nie. Kan jy onthou wat ons sê? Ek glo in Jesus Christus wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. En wanneer ons praat oor sy verhoging, dan bedoel ons, die eerste stap van sy verhoging is dat hy opgestaan het uit die dood. Die tweede stap van sy verhoging was toe hy opgevaar het hemel toe. Die derde stap van sy verhoging was dat hy saam met God die Vader 'n ereplek gekry het aan die regterhand van God waarvandaan hy regeer. Die vierde stap van sy verhoging is dat hy die gesag gekry het om te kom oordeel. Hy sal oordeel oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. En die vijfde fase van sy verhoging is dat hy in die hemel is en dat hy saam met almal in die hemel is. Jesus is deur die Vader opgewek en hy is verhoog. En dit kom baie duidelik in die geloofsbelijdenis uit as ons sê ek glo in Jesus Christus die Here. Die Griekse woord daarvoor is kyrios. Kyrios beteken meester, eienaar, baas, koning. As jy die woordjie Here Jesus op jou lippe neem, dan moet jy eintlik aan sê koning Jesus, my baas Jesus. Want, julle gaan het nou lees, God die Vader het aan hom alle gesag in die hemel en op die aarde gegee. Onthou julle in Matteus 28:19 voordat hy sy disippels uitstuur, voordat hy opgevaar het hemel, toe het hy gesê, aan my is gegee alle gesag in die hemel en op die aarde. Daar is nie iemand wat meer gesag as hy het nie. Here Jesus, hy wat verhoog is deur die Vader. Nou die vraag is, sien jy vir Jesus as liewe Jesus, wat jou vriend is, is reg so, wat jou broer is, natuurlik, hy is die oudste seun van die Vader en ons is ook kinders van die Vader. Maar eintlik is hy Here Jesus, wat koning van my lewe wil wees. Wat oor my hart en my verstand wil regeer. Wat koning oor die heelal is. Wat alles besit. Wat saam met die Vader regeer. En tot in ewigheid sal hy regeer. Hoe sien jy vir Jesus as jy bid? Sien jy hom as die Here, die koning van alle konings. Sien jy hom as die gesaghebber van alle gesag. Sien jy hom as ontzagwekkend, die verheerlikte Jesus, aan wie jy gehoorsaam is. As hy 'n opdrag in jou gee, doen jy dit? Of doen jy dit as jy wil? As jy 'n saak vir hom gee in gebed, vertrou jy hom. Of twyfel jy oor hom? Is ons bely, ek glo in Jesus Christus die Here, dan bedoel ons die verheerlikte Here, dan bedoel ons, hy is groot. Maar ons moet baie versigtig wees, dat dit nie net woorde is nie. Dit moet ook betekenis hê. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, ons aanbid U nou in die naam van die Here, Jesus Christus. Ons Here, ons koning, ons eienaar, ons besitter, ons alles. Here, ons weet uit U en deur U en tot U is alle dinge. Ons weet dat U is vandag
en gister en morgen is u diezelfde. Ons weet, u regeer saam met die Vader. Ons weet, u pleit voor ons dag en nacht bij die Vader. Dank u, Heere, dat ons door u gered is, gekoop is en door u voor die Vader gestel word. Dank u, Heere Jesus. Ons buig voor u en ons wil altijd aan u gehoorsaam wees, want u is verheerlik door die Vader, maar ons wil u verheerlik in ons leven, in ons woorden, in ons daden, in alles. Ons prijs u. Amen. Julle gaan nou lekker gesels in Kolossense 1 oor Jesus' gesag. Onderstreep dit, deurdink dit, droom dit, glo dit. Hy is ontzagwekkend. Lekker kuier.